Die droogte toestand in die Oos-Kaap, een provincie wat tans ook onder een vlaag nieuwe COVID-19 infecties gebuk gaan, veroorzaakt steeds groot elende. Ramatha Botha en cameraman Buto Nube het daar besoek afgelê. Weervoorspellings wys 'n toename in temperature en verlammende droogtes kan nog minstens tot 2024 Suider-Afrika se voorland wees. En soos ons teen die tyd weer trek Makanda, voorheen bekend as Gramstad, nou al jare lank swaar onder erge droogte toestande. In Makanda is die damvlakke nou al lank kritiek laag. Die humanitaire organisatie Gift of the Givers lever wekeliks tot soveel as 30.000 liter water vir die gemeenskappe hier af. Volgens kenners beleef dele van Suider-Afrika 3 types droogte en sommige dele gaan gelyktydig onder al 3 gebuk. Die eerste is 'n meteorologiese droogte waar ondergemiddelde reënval oor 'n sekere tydperk voorkom. Die tweede is 'n landboudroogte waar die gebrek aan reën die grond en gewasse laat uitdroog. En die laaste is 'n hidrologiese droogte wat riviere, mere en ondergrondse water laat opdroog. Dr. Gideon Groenewal boor al vir 42 jaar boorgate. Hy meen die einde van die droogte is ten minste 'n dekade weg en sê tot dan behoort die regering in boorgate te belê en Suid-Afrikaners moet aanhou om water te bespaar. Hierdie droogte, na my rekords, gaan heel moontlik die slegste droogte in 1000 jaar word. So, geen mens wat lewe in Suid-Afrika vandag het al ooit soveel riviere en soveel damme en soveel boorgate droog gesien. En daarom is ons hier met ons boormasjiene, want die Here bere vir ons reënwater of in die wolke of in die klippe onder die grond. Volgens my berekeninge trek ons in jaar 8 van 'n 18 jaar droogte. Wat beteken dat ek voorsien ons gaan vir 10 jaar van my lewe, gaan ek nog elke dag op hierdie grond in Suid-Afrika rondloop en vir kinders water soek. Hy sê 'n droogteramp gebeur nie oornag nie en daar kan baie meer gedoen word om dit te voorkom. Enige ramp wat ons nou in die droogte beleef, is 'n ramp wat soos hierdie stadige dood veroorsaak. En ja, wel, nou is Adelaide droog, ja, nou is Port Elizabeth droog, ja, nou, Kaapstad het nou reën gekry, nou kan ons bietjie slaap. Die Day Zero in Kaapstad het die hele bevolking wakker geskrik, maar het hulle nou weer gaan slaap? Besef hulle nie dat die droogte kom weer terug na 11 jaar nie. So wat doen ons as ons oor 11 jaar meer mense het en ons het meer water nodig? Ons het net 11 jaar tyd om seker te maak ons het nie weer 'n Day Zero nie, want hy gaan, so waar as wat die son vanaand sak en môreoggend gaan opgaan, die volgende droogte vir Kaapstad is reeds op pad. Die ingryping wat nou nodig is, nie net vir die mense in die stede en die dorpe en die villages nie, maar vir ons kommersiële boere, ons opkomende boere. Ons moet so gou as moontlik kyk hoeveel kan ons hulle met boorgate help om hulle net deur die volgende 10 jaar te sien. Dan gaan die reën terug wees. Dan gaan ons vir die volgende ten minste 200 jaar gaan ons weer kan aankom. Alan Ballantyne boer buite Adelaide in die Oos-Kaap. Sy plaas het nie 'n besproeiingsstelsel nie en is van reënval afhanklik. Danksy die boorgat wat Gift of the Givers vir hom gesink het, kan hy nou vooruit boer. Ons is nou op my plaas Grenoble op Adelaide, langs die dorp op Adelaide, en jy kan sien hoe pragtig lyk hierdie bome. En dis te danke aan mense soos Dr. Gideon Groenewald wat 'n paar jaar terug hier kom water soek het vir my en water gekry het toe hulle geboor het. 2 jaar terug het hierdie plaas net 9 ton pegenete geproduseer. Verlede jaar met al die water wat ons gekry het, het ek meer as 35 ton gekry op hierdie plaas. So dit wys net wat water doen en wat sou ons gedoen het as ons nie daai water gekry het nie. Die prentjie lyk heeltemal anders op sy ander plaas wat byna geen water buiten reënval ontvang het nie. Die ander plaas, omtrent so 6-7 km hiervan af, is ook op die rivier, maar daar het ek geen boorgate nie en die bome het glad nie eers begin bot nie. Ons is nou amper Desember maand en daar's so te sê geen blare op daai bome nie. Dit lyk nog soos die middelwinter. En hulle is nou al 2 jaar dat hulle gaan so gaan sonder water en ek het 3 jaar laas daar geoes op daai plaas. Gift of the Givers staan boere in die provinsie ook met voer by en het reeds so wat 30 vragmotors vol afgelewer. Ramatha Botha sal ons deur die loop van die week oor nog gebeure in die Oos-Kaap inlig. Bly ingeskakel, ons gaan na die volgende paar advertensies voort.